Goeiemorgen en hartelijk welkom samen met ons bij jullie uitzending hier vanuit Alberton bij Doxa Deyo in Meyersdal. Ik is so blij jy saam met ons ingeskakel, net daar waar jy is vandag, en ek vertrou dat die volgende klompie minute vir jou tot groot seën gaan wees en jou leven gaan raak. So baie welkom saam met ons vandag. Als je met ons wil contact maken, ons besonderhede gaan op die scherm verschijnen, ons telefoonnummer, ons webblad, ons Facebookblad. Jy is so welkom om enige tijd met ons contact te maken en ons gaan graag met jou gesels. En ons het die afgelopen week goeie nieuws gekry dat ons weer kan beginnen met persoon of in-persoon diensten, wat beperkt is tot 50 mensen. Nou, ons gaan dit hier bij ons als volgt doen. Vanaf eerstkomende zondag, volgende zondag, die 14 februari, gaan ons ons ochtenddienst om 9 uur hê. Nou, jy sal verstaan dat ons het een redelijke groot klomp mensen nodig om die dienst te maken, werk. En daar gaan plek wees voor 30 mensen om online te registreer om die dienst bij te woon. Zou je dit wil bijwoon, moet jij voor ons net online registreer. Alle besonderhede is ook op je scherm en je kan het ook op ons Facebook en ons webblad krijgen hoe om voor het dienst te registreer. Die dienst zondagochtend gaan ook levendig uitgesaai word. Sogenaamde livestream naar verskeie mense toe. En dit gaan ook beskikbaar wees op YouTube en op van die andere platforms. So as jy nie kan bijwoon nie, gaan jy nie uitmis nie. So eerstkomende zondag begin ons dan met levendige uitsendings en daar gaan plek wees vir mense 30 op een slag wat kan registreer om een dienst in die kerk te kom bijwoon. Goeie nuus is ons gaan behalwe die ochtenddienst om 9 uur gaan ons ook begin weer met de aanddienst. En ons aandienste gaan nie uitgesaai word nie, maar daar is plek vir mense om te registreer so bietjie meer. So jy is welkom om vir die aanddienst ook te registreer en ons aandienste gaan om 5:30 afskop vanaf zondag die 14 februari, dus eerstkomende zondag. So bietjie later in vanoggendse dienst gaan ons ook nachtmaal gebruik, so ek wil jou so lang daar by die huis waar jy is net inlig. Jy is welkom, kry so lang vir jou al die nachtmaal, die druivensap of die wijn en die brood bijderhand en gereed, zodat je later kan deelnemen wanneer ons bij die nachtmaalbediening gaan komen. So welkom, nogmaals, en geniet volgens de dienst. Voordat ons gaan zingen en die Here se naam gaan aanbid, kom ons bid net saam. Vader, in ons harte is ons opgewonden, blij en dankbaar dat ons deelgenote kan wees van Godse goedheid, u guns, u genade oor ons levens. Dank je voor die voorrecht wat ons het om vanmorgen ook op hierdie wijze saam te komen. En ek wil bid vir elkeen, daar waar hulle na hierdie uitsending kyk, Here, of het nou by die huis is, rustig is, of in die motor is, waar hulle ook al is. Ek bid, Here, dat u vanmorgen deur die gees in elke hart sal beweeg en werk, ons mense sal versterk, bemoedig, en mag die woord vanmorgen, Here, soveel harte raak en levens verander. Ons eer u daarvoor. Dank je dat ons liefde aan u kan verklaar in alles wat ons doen, en dat ons kan bid dat u verheerlik sal word in elke deel van hierdie uitsending vandag. Dis ons gebed in Jesus' naam. Amen. Jesus, u alleen is waardig, u alleen kom toe, al die eer, al die kracht, al die majesteit. Jesus, u alleen is koning, u alleen kom toe, al die lof, al die mag, al die heerlijkheid. Daar is geen ander naam as Jesus, daar is geen mooier naam as Jesus. Laat die hele aarde juig, van die rede van die wereld het gekom. Hoog verhewe, hoog veral staan die koning van die heelal, dat weer terug gaan kom. Elke
alleen is waardig. U alleen kop toe, al die mag, al die eer, al die majesteit. Jesus, u alleen is koning. U alleen kom toe, al die lof, al die mag, al die heerlijkheid. Daar is geen ander naam als Jesus. Daar is geen mooier naam als Jesus. Laat die hele aarde juig, want die redder van die wereld het gekom. The name of Jesus.
Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. Ons het nou vanmorgen ook die geleentheid waar ons kan bijdra, financieel bijdra vir die uitbreiding van die Koninkryk van die Here hier op aarde. Dis ons oomblik wanneer ons dit noem lewe in vrygewigheid. So jy gaan geleentheid kry om vanoggend jou bijdra te maak financieel. En ons wil vir jou baie dankie sê, uit ons hart uit dankie dat jy financieel ingekoop is in hierdie wonderlike droom van Doxadeo, vooral bij ons hier in Meyersdal. Dankie vir jou deelname. Ek bid die Here se rykste seën op jou af. Weet dit, dat dit wat jy gee, diep uit jou hart uitkom en mag jy ondervind hoe dat die Here genade, goedheid en voorsiening oor jou persoonlike finansies ook bring. Baie dankie. Daar gaan vir jou geleentheid wees. Ons gaan vir jou 'n paar oomblikke gee om te gee. En op ons skerm gaan daar twee kodes wees. Dit is vir SnapScan en vir Zapper. As jy dit op jou slimfoon het, is jy welkom net 'n foto te neem en op so'n manier te gee. Jy kan ook elektroniese oorbetalings doen. Al die besonderhede is op die skerm. Dankie daarvoor. Ek gaan vir jou bid en dan gaan ons jou geleentheid gee om te kan gee vandag. Kom ons bid. Vader, ons is die geseëndes van die Here, bevoorreg en in de posisie waar ons financieel kan bijdra tot die uitbreiding van u saak, u koninkryk hier op aarde. Dankie dat ons 'n aandeel kan hê in elke woord wat uitgaan, elke hart, elke leven wat verander en nuut word als gevolg van dit wat Jesus Christus doen. Dankie dat ons finansies dit voor ons moontlik maak, en ek seën volgens elke gever. Ek bid Here dat u dit wat in die woord sê, dat u die gever, die bron van ons voorsiening, oor hulle levens oorvloedige seën sal bring, is ons gebed in Jesus naam. Amen.
Baie dankie vir jou bydrae. Nou ja, dit is nou ons voorreg om rondom die woord volgens stil te sit. En ek wil vandag met jou praat oor een uiters belangrike konsep, ek dink vir enige samenleving, enige groepering van mense, om uiteindelik die wêreld vir ons 'n beter plek te maak. En dit is die konsep, en die Afrikaanse woord daarvoor is medemenslikheid. En ek gesels met jou oor die waardes wat nodig is om ons medemenslik te maak. Dit is 'n relatiewe begrip wat in die Afrikaanse taal nie baie gebruik word nie, medemenslikheid. Die Afrikaanse thesaurus gee ekwivalente betekenisse en begrippe rondom medemenslikheid as volg. Dit sê dat dui op goedhartigheid, dat dui op ruimhartigheid, dat dui op 'n vredelievendheid, op onbaatsigtigheid, op genade, op meelewendheid en dan uiteindelik sê dit vir ons Christelikheid. Nou ons weet almal wat dit is om die wat kinders van die Here is, wat van ons verwag word as Christene en tog is dit ietsie wat nie by almal gereeld na vore kom nie. En daardie medemenslikheid is iets wat ek dink ons samelewing verskriklik nodig het in die tyd waarin ons lewe. Nou medemenslikheid per definisie sê dit dui op 'n volwasse persoon met 'n verantwoordelikheidssin teenoor die samelewing. Dit is wat medemenslikheid sê, iemand wat volwasse is in sy of haar lewe en 'n verantwoordelikheidssin het om te sê ek het 'n verantwoordelikheid teenoor die samelewing waarvan ek deel is. Al is elke mens uniek in ons wese en hoe ons geskaap is, is ons voortdurend deel van ander mense se lewens omdat ons noodwendig verbonde is aan mekaar. Daar is begrippe wat vir ons dit eintlik verduidelik. Ons het medemense. Dis hulle wat jou medemens is. Die Bybel praat van jou naaste en dit sal miskien vir ons ietsie sê. So ek as 'n unieke skepping is verbonde aan my medemens en my naaste. En wanneer ons oor medemenslikheid praat, praat ons van die gesindheid en die manier hoe ek as 'n volwasse mens myself laat geld teenoor die samelewing. Nou die Bybel is vol van voorbeelde en skrifte wat vir ons dui op medemenslikheid. Ek noem vinnig vir jou net so viertjies. Die Bybel sê vir ons, julle moet jou naaste lief hê soos jouself. En dan word daar gesê, dat doen vir ander alles wat jy graag wil hê, hulle vir jou sal doen. Kan jy medemenslikheid optel? En dan by 'n ander geleentheid sê die apostel Paulus, moenie op julle eie belange ingestel wees nie, maar wees ingestel op wat vir ander die beste is. En dan Petrus, wat skryf, hy sê, wees altyd eensgesind, sympathiek, een eer vir mekaar moet daar altyd wees, goedhartig en nederig. Nou, al hierdie verse, plus 'n klomp ander, dui vir ons daarop dat dis Christelik van my, dit word van my verwag om medemenslik te wees in my omgewing en in my samelewing. Daar's 'n baie mooi Afrika woord wat ons in ons land baie hoor en dis die woord Ubuntu. Ubuntu wat beteken saambind. Dis wanneer mense na mekaar toe lewe en mekaar ag, mekaar eer en die lewe vir mekaar makliker maak. Nou as ek net dit sê, dan besef ons almal hoe nodig het die wêreld dat mense hierdie Ubuntu sal openbaar, dat mense medemenslik sal wees. Medemenslikheid kry egter eers vir ons betekenis wanneer dit in ons harte lewe en dit wat in ons harte is tot doen lei. Dit is belangrik dat ek dit moet begin doen. Want ek dink baie van ons het die beste intensies, maar dit kom nie altyd in ons dade na vore nie. En medemenslikheid gaan sy betekenis kry wanneer dit wat in my hart lewe in my dade sigbaar gaan word. En dit kom nie sommer van self nie. Maar as Christene, as gelowiges, glo ons presies dat dit is wat God gee in 'n kind van die Here se lewe. Die profeet Esegiel het gesê in Esegiel 36 vers 26 en 27 die volgende. Daar kom die profetiese woord: Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee.
ek sal die klip hart uit jou lichaam uithaal en julle hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en bepalings gehoorsaam en nakom. Nou dit is wat Esegiel gesê, die Here sê, ek gaan dit vir jou doen, ek gaan jou een nieuwe gees gee, ek gaan jou klip harde hart uithaal, en ek gaan vir jou een sagte hart gee, ek gaan my gees in jou gee, en jy gaan volgens my voorskrifte, gaan jy leef, jy gaan gehoorsaam wees, en het nakom. Paulus skryf in 2 Korintiërs 5 vers 17, die bekende gedeelte, wanneer hy vir ons sê, iemand wat nou in Christus is, en aan hom behoort, is een nieuwe mens, of een nieuwe skepsel. Die ouwe is voorbij, die nieuwe het gekom. Meer de menselijkheid is dit wat volg op mijn redding. Nou, mijn redding in Christus maakt mij niet een meer godsdienstige mens. Nie. Integendeel, dit maakt mij een meer mens. Dit maakt mijn menselijkheid met een zacht hart meer opmerkelijk. Dit geeft mij een nieuwe geest, wat totale andere gezindheid en een nieuwe gezindheid tot die leven. En die mense rondom my openbaar. Net soos dit in Christus een geval was. Filippense 5 vers 8 sê vir ons, julle gesindheid moet soos Jesus Christus sin wees. As ons ooit een voorbeeld van medemenselijkheid soek, dan kan ons maar gaan kyk na Jesus. Hoe dat hy homself nie geacht het nie, maar homself is sy medemens, sy naaste, vir hulle wat rondom is, kom gee het, vir my en jou. En dan sê die Bijbel vir ons, dit is die gesindheid wat in hierdie nieuwe mens, wat ek geword het in Christus, se lewe na vore moet kom. En hier is die hartseer, toch mis ons dit so verskrikkelijk in die tyd waarin ons lewe. Dis nie snaaks vir my en jou om feitelijk op 'n dagelikse basis geskok te wees oor die onmenslikheid van baie mense, van hooggeplaasdes. Tot op wat de vlak ook al, is ons beteken net geskok oor wat mense in ampere onmenslikheid aan mekaar kan doen. En ons beleef dit, in die wereld word die spoel van hierdie realiteit van mense wat so ver weglewe van medemenslikheid. En in onmenslikheid die lewe ondraaglik en onaangenaam vir baie mense maak. En ek wil jou vanmorgen op een pad vat, waar ons gaan kyk na die waardes wat onderliggend is vir goeie medemenslikheid, wat die Here in ons levens kom werk het. Medemenslikheid word vir ons in een van die Bijbelboeke, die boek van Jakobus, baie mooi het ingesit. En ons gaan 'n bietjie daarby stilstaan, so jy is welkom om die boek van Jakobus oop te maak en te gaan lees. Het is net 5 hoofstukke, maar ek glo het gaan jou leven raak. Nou, dit is een baie interessante boek wat Jakobus geskryf het in sy boek van Jakobus. Hy het geskryf aan Christen-Jode, wat so klompie jare na Christus, hier so 60 na Christus, verspreid was oor die hele Asie as gevolg van handelsvooruitsigte wat beter was en sekere faksies ook onder die Jode. Het hulle op verskillende plekke hulle self gevestig en hulle was regtig verstrooid. So hy het nie eintlik vir 'n gemeente nie, hy het vir die algemene Christen-Jood geskryf wat wyd verstrooi was oor Asie. Want hy het gehoor van talle probleme in hulle Christelike lewe. Dit was nie 'n maklike lewe vir hierdie ouens. Hy het van baie probleme gehoor en die boek sê vir jou meer daarvan. Daarom is sy boek 'n baie praktiese riglyn en bevat het geen dogma van redding of diepgeestelike waarhede nie. Integendeel, daar die 5 hoofstukke is, hoofstukke waarvan ons mag gaan kennis neem, want het is praktiese handvatsels vir my, as 'n Christen gelowige vandag, in 'n wêreld waar daar baie probleme en uitdagings is. Nou wat was die probleme wat Jakobus onder andere geadresseer het? Jy kan gelees, daar is baie, maar kan ek net uitlig. Hy het gehoor van hulle onvermoë om beproewinge en versoekinge te hanteer. En hulle het dit moeilik gevind om te verstaan hoekom is daar beproewinge, hoekom word mense versoek en hulle was onhandig daarmee onder andere. Hierdie mense het van mekaar baie lelik gepraat. Hulle was geniepsig met mekaar. En hulle tonge het redelik pyn veroorsaak in hulle geledere onderling.
Hulle het redelijk baie beklei onder mekaar. Jakobus skryf op een plek, praat hy van, dis amper soos oorloë en vechterijen wat onder julle plaasvind, en het kom so geredelik en gemakkelijk voor, want nou, hy praat met christene, met die kinders van die Here. Hulle probleem was, hulle het baie makkelijk oor hulle geloof gepraat, maar hulle het nie gedoen wat hulle geglo het nie. Hulle het nie regtig vir mekaar omgegee nie, alhoewel hulle hierdie geloofssprekers was, was hulle dade nie kenmerkend van hulle geloof nie. En dan een van die ander groot probleme was die klassificering en selfs discriminatie onderling van mekaar, vooral rykes teenoor armes en hierdie groeperinge en fakties wat daar was, het baie hartseer en baie van hulle se hartes teweeggebring. En dan een van die groot probleme van dit wat Jakobus adresseer, is die realiteit dat daar so 'n gees van hoogmoedigheid in baie van hulle se lewens geheers het, dat hulle eie koppe begin volg het, nie later gedoen het wat God wil hulle moet nie, en uit hoogmoed het hulle self probeer vestig. Nou met hierdie stukkie geskiedenis, dink ek kan allemaal van ons dink aan, dis dalk amper briewe vandag, nie waar nie. Al hierdie dinge is probleme van ons samenleving, waarvan ons bewus is. Nou vat Jakobus ons op een route van waar hy basis een paar kritiese waardes vir ons uitspel wat hierdie probleme kan hanteer en uiteindelik kan tot oplossings lei. En ons gaan kyk na 4 kritiese waardes wat nodig is vir ons om medemenslik te wees en die onmenslike faktor in die samenleving te verwyder of te oorwin. En die eerste daarvan is die waarde van wysheid. En het is interessant dat Jakobus wysheid aanhaal, en hy sê vir ons, daar is eintlik 2 soorte wyshede. Die een noem hy aardse of natuurlike wysheid, en hy omskryf hierdie aardse natuurlike wysheid as iets wat nie goed is vir die mensdom nie. Hy sê, dit lei tot bittere afguns, daar is selfsugtigheid, daar is selfs leuns wat onder hierdie aardse wysheid verkondig word. Dit leidt tot wanorde en allerhande gemene dade. Nou, hoe kan ons vandag daarna kyk? Hierdie aardse of natuurlijke wysheid word vir ons gestel, en in vandagse taal kan ons miskien verwys na iemand wat ons baie oor praat, sal sê, die persoon is baie streetwise. Ander woorde, ek ken amper die tricks van die lewe. Ek het dit baas geraak. Ek weet hoe om goeders te bewimpel en sekere goed te doen om by een sekere uitkomst uit te kom, en ek is asof ek al hierdie dinge ken, en ek het hierdie aardse wysheid. Hierdie aardse wysheid is baie sleg. Hierdie aardse wysheid word hier Jakobus beskryf as selfs duivels. En dan teenoor dit praat hy van die wysheid wat medemenslikheid ondersteun, en dis gebaseer op die wysheid van bo. Is nie aardse wysheid nie, is nie natuurlike wysheid nie, in hierdie prentjie kom God in. En het is hierdie wysheid van bo wat mooi is, wat goeie vrug oplever in die samenleving. En hy sê, dit is goddelik. Die aardse wysheid kan selfs duivels wees, maar die wysheid van bo is goddelik. Medemenslikheid is op die eerste waarde van wysheid van bo gebaseer. Dit beteken wanneer ek my besluite, my dade en my woorde op die wysheid van bo baseer, en dan leef ek ook ooreenkomstig wat hy vir ons in Jakobus 3 vers 17 aangaande dit sê. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein, dan vredelievend, vriendelik, geseglik, vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. Kan jy die mooie eienskappe van medemenslikheid raak sien in hierdie prachtige gedeelte wat Jakobus vir ons uitspel? So my persoonlike ervaring, net as mens hier op aarde, is dat min dinge bring soveel rustigheid en kalmte en vrede vir my, persoonlik, as om 'n leier te volg, wat wysheid van bo in sy lewe openbaar of in haar lewe nie. Ons allemaal ken leiers, wat amper vastgevang is in hierdie aardse wyshede. En kort hoor jy hoe dat daar een stuk onmenslikheid of onbillikheid of onregverdigheid na vore kom. En dit krap om.
Dit maakt mensen ongelukkig. Maar kom in die geselskap van een leier, wat wijsheid van boe, als een waarde in sy of haar leven toepas, en jy voel net rustig, jy voel gemakkelijk, jy voel veilig, en mag die Heere vir ons in hierdie land waar ons is, in hierdie tijd van ons, meer leiers opwek, wat hierdie eerste waarde van medemenslikheid persoonlijk openbaar, namelijk om te leven volgens die wijsheid van boe. En dan sê die Bijbel vir ons, het is nie so eenvoudig om hierdie type wijsheid in jou leven te krijgen. En dan sê hy vir ons, dat ons moet God daarvoor bid, als ons dit nodig het. Jakobus sê in hoofdstuk 1 vers 5, hy sê, als iemand van julle wijsheid kortkom, laat hom dit van God bid. En dan sê hy, God wat aan allemaal eenvoudig gee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. So as jy wonder hoe werk wijsheid van bo is, bid, vra God. Heere, ek het dit nodig in my huishouding, ek het dit nodig in my werk, ek het dit nodig om medemenslik te wees, ek het dit nodig terwille van my naaste en my medemens, geef my wijsheid van boe, want dit lever goeie vrug op. Die tweede waarde wat vir ons belangrijk is, wat ek ook eens aanhaal, is die waarde van oprechte nederigheid. Nou, om die kracht van nederigheid te verstaan en begrip daarvoor te hebben, moet ons eerst verstaan die effect van die teendeel, namelijk hoogmoedigheid. Hoe voel God oor hierdie twee begrippen en concepten? Wanneer ik verstaan wat hierdie onmenselijke deel van amper die duivelse openbaring van hoogmoedigheid in die leven, in mijn leven en andere levens teweeg brengt, dan krijg je nederigheid een beter leeplek in mijn hart en in mijn geest en in mijn begrip en verstaan. Nou, hoe voel God teenoor hoogmoed en nederigheid? Jakobus sê in hoofdstuk 4 vers 5 en 6, of meen julle dat die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die geest wat in ons woon, maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Sien jy in hierdie skrif, dat die Bijbel sê vir ons, daar is eigenlijk iets speciaals in elke mens. Soveel so, dat die Heilige Geest met jaloersheid begeer dit wat in jou is. Maak jy saak hoe jy jouself sien, hoe jy jouself naar jou kyk nie. Daar is in jou als mens soveel vermoeens tot medemenselijkheid, dat die Heilige Geest begeer om het onder sy beheer te kry. Die Heilige Geest begeer om jou gedrag onder sy beheer te kry, jou woorde in sy beheer te kry. Die Heilige Geest begeer alles wat reeds in jou is. En dan sê hy vir ons, nou hiervoor gee God ons een groot klomp genade. En ons het die keuse, wil ek hoogmoedig wees of wil ek nederig lewe in die lewe. En dan die verskrikking van hoe God voel oor hoogmoedigheid. Hoogmoedigheid, sê die Bijbel vir ons, is een ding wat God kies om te weerstaan. God weerstaan hoogmoedigheid of die hoogmoediges. Nou die oorspronkelijke woordjie vir weerstaan beteken letterlijk dat God kies om jou te opponeer. In ander woorde, daar is nie een manier dat God enigszins sy stempel van goedkeuring of sy stem vir hoogmoedigheid kan gee nie. Inteendeel, God weerstaan jou, God kies om jou opponent te wees. Dit is verskriklik. Ek het al baie opponente gehad op die sportveld, op rugbyvelde en atletiekvelde, waar ook al. En jy kan, daai type opponente kan jy meeding mee. Maar luister, om God as jou opponent te hê, gun ek vir geen mens nie. En toch sê die Bijbel, God voel so sterk oor hoogmoedigheid, dat hy kies om nederige of hoogmoedige mense te weerstaan. Maar die mooie daarvan is wat God doen, wanneer daar oprechte nederigheid is. Jy sien, want hoogmoedigheid gee aanleiding tot een meerderwaardigheid en egoïsme en discriminatie van my kant af. Maar nederigheid is dit wat God se aandag trek. Nederigheid is wat God laat regop sit. Nederigheid is wat God sy ore na jou toe draai en sy gees na jou toe laat draai. Nederigheid is my erkenning aan my afhankelijkheid aan God. Dis nie as kies dat ek bestaan houdinkie nie. Nee, dis 'n trotsheid om te weet, ek is afhankelijk
van God en hij is mijn God. Ik is so afhankelijk dat ik niet zonder hom kan leven nie. Jacobus beschrijft het so in hoofdstuk 4 vers 15 en 16. Hij zei: in plaats dat jullie sê, als die Heere wil in ons leven, dan zal ons dit of dat doen. Maar nou roem jullie in jullie grootpraterij. Al zulke roem is verkeerd. Sien, ek is so afhankelijk van die Heere, dat alles wat ik doe, hang af van wat hij in mijn leven wil doen. Nou, nederigheid leidt tot mooi goed. Nederigheid, sê hy vir ons in hierdie gedeelte in vers 6, is genade wat by God gee genade wanneer hy nederigheid sien. Vers 7 sê, hy sê, net daarna sê hy, weerstaan die duivel self van jou wegvlug, so nederigheid maak dat daar oorwinning oor die duivel selfs in jou leven na vore kan kom. En dan sê hy in die 10de vers van hoofdstuk 4, hy sê, nederigheid leidt daartoe dat wanneer ik mij oprecht voor God verneder, dan zal hij mij verhoog. So God is die een wat goddelijke en bonatierlijke verhooging gee in mijn leven, wanneer ik als nederige mens hier die waarde omhels. So dit is wanneer God jou medemenselijkheid aanvoelbaar maakt voor ander, wanneer ik als mens die waarde van nederigheid leef. Die derde waarde is die waarde van actieve geloof, en ons moet het verstaan. Jacobus is so ernstig oor dat hy sê ons werke moet die tekens van ons geloof dra. In hoofdstuk 2 vers 18 sê hy, hy sê, toon my jou geloof uit jou werke en ek sal jou uit my werke my geloof toon. So wat hy uiteindelik vir die mense uitdaag en sê, luister, julle praat so oor julle geloof, maar wys vir my jou, dat uit jou geloof, jou werke ooreenstem met jou geloof. Hy sê, en ek sal jou wys hoe my werke en my geloof by mekaar uitkom. Sien, as my geloof is dat God vir my goed is en dat hy my lewe en my toekomst in sy hande het, dan moet my werke dit toch weerspeel. Dan maak het plek vir angstigheid en onzekerheid, ek weet nie waar die toekomst vir my inhou nie. Dan maak het plek vir werke van iemand wat sê, luister, ek vlug nie, ek hardloop nie weg, ek sien moedeloos nie, want ek glo, God is goed. En dit wat ik doe is alles een bewijs van dit wat ik glo, dit word in my dade uiteengesit. Wanneer geloof en werke bij elkaar uitkom, gebeur wonderlijke dingen. En dan gebruik Jacobus van Abraham als voorbeeld. En dan gaan sê hoe dat Abraham toe God vir hom gesê het, hy moet Isaac sy seun offer, het hy die geloof gehad dat God sal voorsien en hy het werkelijk die daad by die woord gesit en net voor hy sy seun geoffer het, het God vir hom die uitkomst gegee. En dan sê hy in vers 20 van die tweede hoofdstuk, hy sê, maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder werke dood is? Sien, dis wat hy vir ons sê, in Abrahamse voorbeeld, bring hy uit in vers 23, sê hy, en die skrif is vervul wat sê, en Abraham het God geglo, en dit is om tot gerechtigheid gereken, en hy is een vriend van God genoem. Is dit nie wonderlik nie? Kan jy dink, Suid-Afrika, vol van vrienden van God. Mensen wat God als vriend het. Mensen wat medemenselijkheid ervaar en dit openbaar teenoor ander. Mensen wat nie net oor hulle geloof praat en mooi Facebook postings opzet en goeie sê nie, maar in sy dade en in sy acties kan jy sy omgee, sy liefde beleef. In hierdie tyd is het vir my so blessing en is so wonderlik as jy lees van hoe dat kerke by hospitale gaan sing en uitreik na personeel, hoe dat mense kos uitdeel en uitreik na mense in nood, en dan tel jy 'n stukkie medemenselijkheid op, jy stel Ubuntu op, jy tel mense wat hulle geloof en hulle acties oorsit en uiteindelijk ander mense se lewens mooi maak. En die laaste waarde wat Jacobus aanhaal is die waarde van gebed. En sommer vroeg in sy boek, of in sy briewe wat hy skryf, hier in die eerste hoofstuk vers 6, haal hy dit al aan, wanneer hy sê, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel. So hy moedig ons aan om te sê, luister, ons moet bid, en ons moet in die geloof bid, en daar is die plek vir twyfel wanneer ons bid nie. Sê, want hierdie mense het gebid, of hulle het partykeer nie gebid nie, maar wanneer hulle gebid het, het hulle selfs verkeerd gebid. En vir Jacobus was het hierdie belangrike deel om te sê, gebed is so 'n magtige wapen vir my as 'n gelovige. Het het soveel kracht dat ek moet met noukeurigheid moet ek na my gebedslewe omsien. Sien, biddeloosheid laat dinge verkeerd loop. In hoofstuk 4 vers 2 sê hy, luister wat sê hy vir hulle in vers 3. Hy sê, julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord
en is naijverig en jullie kan niks verkrijgen. Jullie vecht en maak oorlog en jullie het niet, omdat jullie niet bid nie. Sien, in de eerste plek adresseer hy biddeloosheid en hy sê, kyk na die resultaat wanneer daar biddeloosheid is. Dan sê hy in vers 3, jylle bid en jylle ontvang nie, omdat jylle verkeerd bid, om dit in jylle welliste deur te bring. Sien, alles het vir hulle om myself gegaan. Want ek bid en dan bid ek vir myself, my begeerte, my drang en my welliste. En dan sê hy, jylle kry nie. Sien, uiteindelijk wil hy ons vat op een journey, wat hij voor ons wil zeggen, luister mense, gebed, oprechte gebed, gelovige gebed, werk. Hij sê vir ons in hoofdstuk 5 vers 15, het is daar die gebed wat siekes gezond maak. In vers 16 van hoofdstuk 5 sê hy, het is vierige gebed van rechtvaardiges wat groot kracht dra. Het is so een teenstrijdigheid met gebed, met verkeerde motieve, wat geen resultaat oplever nie. Maar die vurige gebed van rechtvaardiges het groot kracht. Het is daar wat hy net in vers 17 dan sê, dit self wanneer wonderwerke plaasvind en haal hy Elia die profeet aan, wat in die Oud Testament letterlijk gebid het en in reën vir 3 jaar gewyk het op sy gebed. En na 3 jaar het hy gaan bid en God het reën gestuur. Jy sien die onmoontlike gebeur, wanneer ons werkelijk die waarde van gebed omhels. Nou waar laat het ons? Het laat ons in de tijd waar medemenselijkheid soms zo afwezig is. Mag het voor ons een aansporing wees om te zeggen: ik wil een medemenselijke mens, ik wil christelijk leven, wat die thesaurus definitie voor ons sê. Ik wil mijn verantwoordelijkheid optel teenoor die samenleving, als een volwassen gelovige wil ik het doen. En ik wil hier die waardes, wijsheid van boe, oprechte nederigheid, geloof wat in werken oorgaan, in gebed, wil ik in mijn leven omhels. Die grootste gebaar van medemenselijkheid was zekerlijk die kruisiging van Jezus Christus. Denk daaraan. Hij was God, hij het sy hemelheerlijkheid verlaat, mens geworden, verneder, in die gestalte van een mens, het hij onder ons kom woon, terwille van mij en jou. Hij het sy medemenselijkheid met ons kom belei en getuig, hy het kom wonders doen, hy het mense sy wereld kom verander en niet maak, en hy doen het steeds vandaag. So die kruisiging van Jesus Christus het gesê, ek en jy kan het doen. Diezelfde gesindheid wat in hom is, moet in my en jou wees, om medemenselijk te wees en te leven. Ons gaan nou, nadat ek gebid het, nagmaal gebruik vanoggend, en ek wil jou in jou gesin nooi, of waar jy is, of as jy alleen is, vat een oomblik, en dan neem jy die stukkie brood, en die druiwensap of wijn, sê Here, dankie dat hier is die gebaar, die grootste gebaar van medemenselijkheid, van genade, het is wat Jesus vir ons kom doen het. En mag ons als een gezin, mag ik als een mens, mag ik als een man van mijn vrouw, een vrouw van mijn man, mag ons samen hier die waarheid omhels en medemenselijk raak, en mag Suid-Afrika die effect daarvan beleef. Kom ons bid saam. Here, met soveel hartseer kan ons dagelijks die nuusblaaie oopmaak, die televisie nuus luister en ons lees en hoor van die ergste grade soms van onmenselijkheid. Here, wat ons harte so seer maak, wat so ontstellend is. Maar vandag, Here, besef ons dat selfs hierdie situasie kan verander. Wanneer Jakobus vir die klomp Christene skryf en sê, luister, ek hoor nie goeie dinge van julle nie. Maak wel vir julle waardes uitspel. Wanneer julle hierdie waardes gaan omhels, gaan julle die goeie vrug daarvan pluk. En ek wil hierdie waardes vandag oor elkeen van ons afbid. Here, ons bid vir wysheid van bo. Gee dat ons nie ons wysheid sal vestig op die aardsheid daarvan nie, maar op die goddelijkheid daarvan. Ek bid vir oprechte nederigheid, Here, waar ons mekaar hoor ag as onszelf. Ek bid, Here, dat geloof nie net vir ons een praat ding sal wees nie, maar een doen ding, dat my geloof in aksie en in werke, goeie werke sal oorgaan. Ek bid, Here, vir een nieuwe vars, intense gebedsbesef. Here, dat ons sal weet die waarde van gebed wat vurig is en wat God erken teenoor die gebed wat oor my eie wil, my eie begeertes, my eie welliste gaan. Here, help ons, weerhou ons van biddeloosheid, want die resultaat daarvan is enorm en sleg. En die goeie gevolg van goeie gebed is die wonders wat God doen.
Ons bid voor ons land, ons bid voor ons toekomst, ons bid voor ons mensen. Ik bid voor elkeen wat luister vandaag. Ik bid dat elkeen in sy of haar leven dit zal ervaren. Hoe dat medemenselijkheid opnieuw de realiteit in ons levens wordt. Dank je dat die leven voor ons mooi zal wees. In Jezus' naam bid ons dit. Amen. Jij is welkom om nou nagmaal te gebruiken. Ek vertrouw dat jou nagmaal vir jou wonderlijke belevenis was, en baie dankie dat jy vandag weer by ons ingeskakel was, hier by Doxa Dayo, Meyersdal en Alberton. Ons sien jou, mag jy wonderlijke week, onthou van volgende zondag af, is ons levendig aanlyn om 9:00, en om 5:30 in die aand is daar ook een dienst, maar dit sal by die kerk wees. Ons het ook een dienst in die kerk, zondagochtend. Ons kan net 30 additionele mensen laat registreer. Doen het sommer nou, registreer jou plek, en dan is jy welkom by te woon. Ons aandienst is bykie meer en jy kan dit ook bywoon. Dank je daarvoor, mag die Heere jou seën en volg gerus alle instructies op ons blaaie en bly op hoogte van dit wat in ons kamp is gebeur. Seën vir jou.